Goeiemiddag. Steve Hofmeyr is Saterdag as die tradisionele leier van die Afrikaner en Boervolke tot ridder geslaan. Koepel Stereo, 'n gemeenskapsradiostasie in Parys, het 'n video van die seremonie gemaak en daarop is dit onduidelik uit die gehoor se reaksie of dit 'n grap was. Steve Hofmeyr as burger van die Republiek van Koepel, laat ons aan jou as boer en ook Afrikaner vertroue om ons te lei, om vir ons te staan, vir ons belange en namens ons op te tree as ons tradisionele leier. By navraag het Sakkie van der Schyff, wat in die video die swaard dra, gesê dat dit nie 'n grap is nie en dat sy organisasie anoniem wil bly ter wille van veiligheid.